So as ek nou dink aan die weirdste vraag wat iemand my ooit gevra het, sal ek definitief dink aan as iemand my al gevra het as ek sê maar vir 'n jaar op 'n eiland stranded was en ek mag net vyf goed saamvat, wat sal ek saamvat? En dis so 'n weird vraag, want ons is vrek baie goed wat ek moet saamvat om te oorleef. Maar as ek nou mooi moet dink, die vyf goed wat ek sou saamvat, die eerste een is definitief 'n ukulele, want ek wil musiek maak. Tweede een en die derde een het te doen met mekaar, want dis 'n notaboekie en 'n pen. Want ek is nogal lief daarvoor om te journal en goedjies neer te skryf en natuurlik musiek neer te skryf en dis wat ek gaan nodig hê om dit te doen. Dan kort ek, kom ons vat soos 'n klein gasketeltjie, nê? Nee? En dan kan ek van die seewater gaan vat. Dan kan ek mos nou daarso vir my hout kry en 'n vuurtjie maak en dan kan ek vir my water kook. En as ek sê nou maar vir myself 'n spies of 'n ding wil maak, ek kan altyd 'n mes saamvat en ek kan hom soos vasmaak aan 'n takkie of aan 'n stomp wat ek dan kan ek jag en dan is ek nou proper eilandmens.